Vandag skryf die joernalis Sekonati Mantshantsha in die nuutste uitgawe van die Financial Mail oor Suid-Afrika se skokkende werkloosheidssyfer. Dit is van dese week op 27,6% gemeet. Hy sê dit is statistiek soos die wat 'n burgerlike revolusie tot gevolg kan hê. En hy sê ook in ander lande wat net die helfte van ons werkloosheidssyfer het regerings tot 'n val gekom. Ons bespreek vanaand hierdie brandpunt wat na dese Suid-Afrika se enkele grootste probleem is. Baie welkom. Romantha Botha doen verslag. Meer as die helfte van Suid-Afrika se jong mense, dit is nou mense tussen die ouderdom van 15 en 24, is werkloos. Verskeie kenners waarsku dat dit 'n tydbom is wat wag om te ontplof en die kanse op maatskaplike onrus word al hoe groter. Die werkloosheidssyfer het in die eerste kwartaal van die jaar tot 27,6% gestyg. Uitgebreide werkloosheid, wat die insluit wat ophou werk soek het, staan nou op 38%. Dit is egter die werkloosheidssyfer onder die jeug, wat op 55,2% staan, wat 'n reuse kopseer is. 'n Ekonoom van Stanlib, Kevin Links, sê dit voorspel niks goeds nie. For youth unemployment at 55, that's extreme. We then add back the discouraged workers, people who've stopped looking for work, and the number jumps to 69%. If we continue to grow this economy at 1%, which is the current growth rate, then that 69 will go to 70% and beyond that very quickly. And we're going to ask ourselves, what happens in an economy when 70% of your youth are unemployed? And it means that those people are going to become increasingly frustrated, they're going to become angry, they're going to start to increasingly protest and perhaps become more vocal in voicing their displeasure at how this country is managed. Die trae ekonomiese groei beteken, daar word nie naastenby genoeg werksgeleenthede geskep nie en president Cyril Ramaphosa moet hom daarop toespits om dit te verander. We need to grow job opportunities by 600,000 a year to just cope with the number of new entrants to the labour market. South Africa's nowhere near that. Die president het verlede jaar gesê sy doelwit is om 275,000 poste te skep, dis nou per jaar. Maar skep dit valse hoop of is daar planne om die Suid-Afrikaanse jeug uit die verknorsing te red? So the 275 that the president mentioned as a target seems ambitious in 2019. We're still hopeful that over the next couple of months into next year, we start to get a better economic sentiment developing in this country in a post-election environment. And then hopefully that 275 can be met as a target in 220. But I think for this year, we're probably going to miss the target. Right now, we're still under pressure. Die hoof van die departement ekonomiese en bestuurswetenskappe by Wit, professor Jannie Rousseau, sê mense kan aangemoedig word om hulle eie besigheid te begin, maar ook dit is moeilik. Entrepreneurskap is altyd moontlik, maar die regering moet dit dan ook aantreklik vir mense maak om entrepreneurs te wees. En in Suid-Afrika het ons ongelukkige bureaukratiese strukture wat entrepreneurskap aan bande lê. Die regering is besig om almal in Suid-Afrika in die steek te laat. Daar was geen twyfel dat die Zuma-administrasie alle Suid-Afrikaners in die steek gelaat het nie, en jong mense kan inderdaad voel, die regering het hulle in die steek gelaat, en die regering sal moet uitreik na alle Suid-Afrikaners. Ek het dikwels gesê in die verlede, dat Suid-Afrika na die chaos van die Zuma-administrasie inderwaarheid 'n regering van nasionale genesing nodig het. Links sê die regering kan met groter beleidssekerheid 'n verandering bring. It's really that change in the administration of government that we hope starts to lead to better economic policies and therefore an uplift in confidence, particularly business confidence. So right now, yes, you would say that economic policies from government haven't been all that useful. The economy is struggling, unemployment is rising, but you've got to be fair and say, let's give the new president a chance to implement sound policies, and hopefully then in a year's time we can start to assess, are the new policies starting to make a difference? Ek verwelkom nou vir Phillip de Wet van Business Insider South Africa. Phillip, goeienaand, baie welkom. 6,2 miljoen mense waarvan 55,2% jeug is tussen 15 en 24 wat sonder werk sit. Duidelik 'n tikkende tydbom. Wel, dit is nie soveel 'n tydbom nie, soos 'n tydbom wat besig is om te ontplof al klaar. Dis nie asof dit in die toekoms is nie. Daai probleem is nou hier. Hy kom nou al vir 'n lang pad en is nou op 'n punt wat dit 'n krisis is wat ons vandag in die gesig staar.
en ons praat in Suid-Afrika oor land, want ons kan nie praat oor werkloosheid nie, want die regering kan niks daaraan doen nie. Ons praat oor rasseverhoudinge, want ons kan nie praat oor werkskepping nie, want dis iets wat die regering nie gedoen het nie, en hierdie is 'n ramp wat die regering geskep het. So as Cyril Ramaphosa se administrasie nie inkom en iets baie drasties doen, môre en die dag daarna nie, is ons 'n groot moeilikheid. Hoe het ons hier beland? Swak regering. Dit is 'n regeringsgeskepte krisis waarmee ons sit. Daar is baie geld in Suid-Afrika, daar is baie geld in die wêreld. Dis nie tegnologie nie. Amerika en Brittanje sit met minder as 4% werkloosheidssyfers, hulle die tegnologie. Dis nie dat ons nie die hulpbronne het nie, ons het al die hulpbronne. Dit is regulasie. Dit is dinge wat in die pad gesteek is van besigheid. Dis besighede wat nie vertroue gehad het dat hulle môre elektrisiteit gaan hê nie. Ons weet nie dat ons elektrisiteit gaan hê in die wêreld nie, so jy bou nie dinge nie. Ons weet nie dat ons water gaan hê in die Kaap nie, so jy begin nie 'n fabriek daar nie. Jy weet nie dat land weggevat gaan word van jou af of nie. Dis sit jy nie geld in die ekonomie in wanneer dit kom by landbou nie. Elkeen van daai dinge, elke stap van die pad is geskep deur die regering. Suid-Afrikaners wil werk skep en die regering hou hulle terug. Ekonome waarsku dat in hierdie werkloosheidssituasie is daar groot gevaar vir maatskaplike onrus. Wat dalk een van die kleinste probleme is. Ek meen, ja, die land mag dalk brand. Dis dalk nie die ergste ding wat moontlik kan gebeur nie. Die sielkundige, 'n land wat brand kan jy weer heropbou. Die sielkundige probleem wat begin wanneer 'n kind van 16 jaar wanneer hy skool verlaat of as ons gelukkig is 18 jaar nooit te werk het sy hele lewe lank nie. Hy besef nooit hoe om 'n volronde mens te wees nie. Ons weet hoe belangrik dit is binne in jouself. So dis 'n sielkundige probleem in die individu. Dis 'n maatskaplike probleem wat vir die res van daai mense lewe wat dalk 50, 60, 70 jaar kan saam met ons gaan. Ja, in die land kan afbrand, jy weet, want daar's mense wat nie geld en werk het nie, maar jy weet, dit kan jy nog iets aan doen. Wel, ons sien dat jy by hierdie diensleweringsproteste veral jong mense kry wat buitebande aan die brand steek en dies meer, en wat uiteindelik ook dan weer op die plaaslike ekonomie van daai munisipale gebied tog 'n negatiewe uitwerking het. Hulle het niks beter om te doen nie. Daar word nie dienste gelewer aan hulle in die townships waar hulle is nie, so hulle is by die diensleweringsproteste. Hulle het niks beter om te doen nie en hulle het niks om te verloor nie. Die rede hoekom terwyl ons in die transisie ingegaan het na 94, ons so hard gewerk het aan 'n swart middelklas, is dat die mense nodig gehad het wat iets het om te verloor. Mense wat nie werk het nie, niks om te verloor. Is die mense wat nie werk het nie, veral hierdie jong mense tussen 15 en 24, is hulle gerad vir die werksplek? Het hulle die nodige vaardighede? Meeste van hulle nee, want baie van ons kinders kom uit die skool uit en hulle kan nie lees nie. So nee, daar's baie werke wat hulle nie kan doen nie. Dis nie weer eens, dis nie noodwendig die probleem nie. Ons het ongevaarde mense nodig om werke te doen. Ons het semi-skilled mense nodig om werke te doen. En ja, ons sit almal in hierdie ekonomie in Suid-Afrika wat ons nie genoeg mense het wat 'n rekenaar kan programmeer of wat vir ons 'n webwerf kan bou nie. So op elke vlak ons dit nodig nie. Daar is 'n probleem, maar die probleem is nie bloot net met die opvoedkundige. En soveel mense, Phillip, hou net gewoon op om werk te soek. Dit kos geld om werk te soek. Ek meen, as ons kyk na mense wat ophou om werk te soek, baie van daai mense op een of ander manier direk of indirek kry geld uit die regering uit wat hulle daarom aan die gang hou. Nou, hulle het 'n keuse. Hulle kan daai 2 of 3000 rand as hulle gelukkig is 'n maand spandeer aan busgeld om te gaan werk soek of om CV's uit te print, of hulle kan dit gebruik om kos te koop. Op die ouend gee mense op na 'n maand of na 'n jaar, want dit kos hulle te veel geld om werk te soek. Mynbou was nog altyd een van die industrie in ons land wat gesorg het vir werk, en nou het 'n maatskappy soos AngloGold Ashanti besluit hy wil sy laaste myn verkoop. Dis te duur om dinge te myn in Suid-Afrika. Nou, in sekere gevalle, ek meen soos met goud, is die maklikste van die goud uitgemyn en die goud is nou baie diep in 'n draakdier. Dis nie waar vir gas in die Kalahari nie. Jy weet, kom ons praat oor fracking en kom ons praat oor die regulasie wat in die pad staan daarvan en of ons iets moet doen op. Kom ons praat van spektrumallokasie vir telekommunikasiemaatskappye wat in die hande van die regering is. Jy weet, jy kan met kommunikasie kan jy baie werke vervang wat uit die mynbou uitkom, maar weer eens, jy weet, jy kan nie net sê wel oor die mynwese is besig om te sterf, dis nou maar net tot daarna toe nie. Ja, kom ons praat nou ook oor 'n stelling wat jy vroeër gemaak het, naamlik dat die regering is wat ons in hierdie situasie gekry het. Moet dan net na die regering gekyk word vir werkskepping of behoort ons meer druk op die private sektor te plaas? Daar moet glad nie gekyk word na die regering vir werkskepping nie. Die regering moet die omgewing skep waarin maatskappye werke kan skep, waarin ons die soort van geld kan sien in die produktiewe dinge wat werk kan skep. Dis nie die regering se werk en dis een van die groot probleme met ons administrasies. Hulle praat van ons gaan werke skep. Nee, dis nie die regering se werk nie. Die regering is swak daarmee om werk te skep.
kom uit die pad uit, loop net uit die pad uit, sodat maatskappye kan werk skep. Gee ons die regulasie en die sekerheid, en ek beloof vir jou, werk sal geskep word, ons het dit al van tevore gedoen. Ons kan 600, 800, dalk 'n miljoen werke skep in hierdie land elke jaar, sonder om te veel van te werk daarvoor. Die regering moet net kom. Kom ons hoop dit gebeur in die nuwe era van Ramaphosa. Baie dankie Phillip. Bly gerus ingeskakel, ons is nou weer terug.